So is besig met 'n reeks. Ek noem het sommer die loof om reeks, loof om, met verskillende subthema's. En vanoggend het ek nou die wonderlike voorreg om met jou te gesels oor loof om in moeilike omstandighede. Loof om in moeilike omstandighede. Nou, moeilike omstandighede is sleg. Kom ons praat beter Afrikaans as moeilike omstandighede. Slegte omstandighede, slegte tye. Bad times. Ek bedoel, die Amerikaners het sulke lekker woorde, ek het hem vreselik in die Grendeltyd gelees, baie oor leierskap spesifiek in hierdie moeilike omstandighede, in hierdie moeilike tye. Hulle praat van die times of adversity. Times of adversity. En vanoggend se tema gaan nou daaroor om in times of adversity die Here te loof. Nou, ek wil platant vanoggend begin om vir jou te vra, maar hoe ruim jy die twee goed? Kan daar enige iets goeds wees, kan daar enige iets goeds kom uit moeilike omstandighede? As ons nou in hierdie times of adversity in beweeg, en weet jy wat, dit is nou vreselike goeie timing, en dis hoekom hierdie absoluut my hart is vanoggend, om hieroor te gesels, want ons is in times of adversity, ons is in moeilike omstandighede, ons gaan deur swaar tye, ons gaan deur moeilike tye. Weet jy, vir een keer in die wêreld is dit nie net hierdie land of hierdie groepie of daai groepie nie, dis die hele wêreld, en dan spesifiek ons in Suid-Afrika ook, met die langste grendeltydperk van alle lande in die wêreld. Ons het mos die geneigtheid om oor te hel of die kant toe of daai kant toe. Nou, ons is nou weer daar, die langste amptelike grendeltydperk in die wêreld, en dis moeilik, dit is sleg, isolasie, wat ons beleef het, wat ons gehad het, was taf, op allemaal. Geen mens is gemaakt vir isolasie nie. Ek sê altyd, jy kan die grootste super introvert wees in Suid-Afrika. Isolasie is vir jou nie goed nie. Isolasie is vir jou sleg. Dis moeilike tye, dis challenging times, times of adversity. En ons staan nou so bietjie stil daarby vanoggend, so ek sê, loof om in moeilike omstandighede. Wees bly in moeilike omstandighede. Wees dankbaar in moeilike omstandighede. Ek kan verskillende temas hier voor gee, verskillende sinnetjies hier bygooi. Maar weer, hoe kan ek dit doen as daar niks goeds is, niks sinvol is in moeilike omstandighede? Nou, ek wil begin vanoggend, ek gaan net 'n klomp skrifgedeeltes met jou deel vanoggend uit die hart uit. Ek wil nou begin vanoggend om sommer net by 'n skrifgedeelte wat in hierdie tyd en gewoonlik in moeilike omstandighede vir my persoonlik baie beteken. En dis die baie bekende, hierdie gaan nou glad nie vir jou snaaks wees, dit gaan glad nie vir jou vreemd wees nie, dit gaan dalk net vir jou bietjie 'n nuwe perspektief gee. En dit is die baie bekende Hebreërs 12. Nou, die Hebreërskrywer, allemaal praat van die Hebreërskrywer, want jy kan nou nie, weet die boek Johannes is geskryf deur Johannes, die boek Matteus is geskryf deur Matteus, en so kan ek nou aangaan, maar niemand weet wie die Hebreërs geskryf nie, so jy praat van die Hebreërskrywer. Nou, die Hebreërskrywer help ons verskriklik baie, om net die woord, die konsep van moeilike omstandighede goed en beter te verstaan. In Hebreërs 12 is daar drie verse, vers 1, 2 en 3 van Hebreërs 12, wat die mens verskriklik help. Want wat die Hebreërskrywer doen is, hy gebruik 'n bietjie simboliese, metaforiese taal, en hy sê vir jou en vir my, dat weet jy, die lewe is 'n wedloop. So die dag wat jy gebore is, begin jou lewenswedloop, en die dag wat jy gaan jou by jou einde kom, daar eindig jou lewenswedloop. Nou, uiteraard, alles wat regtig saak maak in enige mense lewe, is nou die tyd tussen wanneer jou wedloop begin en hoe jy jou wedloop klaarmaak. Nou, ek wat nou lief is vir hardloop, en wat nou in my lewe al baie ver afstande gehardloop het en so aan, ek is nou nie heeltemal die comrades type in daai team, maar ek het nou al genoeg ver afstande in my lewe gehardloop, om die idee van wat die Hebreërskrywer hier bedoel in Hebreërs 12, baie goed te verstaan. 'n wedloop het afdraandes en 'n wedloop het opdraandes en 'n wedloop het waterpunte en 'n wedloop het gelykdele. Nou, lank en kort, 'n wedloop het makliker dele en 'n wedloop het moeiliker dele. Die makliker dele, vra my enige iemand hier wat hier sit, wat lief is vir hardloop en wat nou al ver gehardloop het, sal weet jy smag na die afdraandes. Jy geniet die afdraandes. Die afdraandes is lekker. Dis waar jy energie opbou. Dit is waar jy nog met 'n glimlag kan hardloop. En dan, terwyl jy nou so besig is met die afdraand, weet jy, dan kyk jy nou so ver voor, dan sien jy maar, oeh, frek, daar kom 'n opdraand. En dan is daar nie 'n opgewondenheid in jou nie. Hoekom? Want jy weet, wat doen 'n opdraand?
Jy weet wat doen een stilte. Jy weet wat doen een bult. Dit maak jou moeg. Dit is nie baie moeilik om dit te verstaan nie. Jy hoef nog nooit in jou leven te gehardloop het nie. Maar daai deel, denk ek, gaan jy sommer net aanvoel. Jy is een natural. Nou die gemors is, wanneer moeilike omstandighede sy bult en sy stilte, nie net so lyk nie, maar so lyk. Wanneer dit regtig een verskriklike bult is, wanneer dit een verskriklike stilte is. En hoor nou, spesifiek as ek dit nou net binnen die context van hierdie tyd vir jou kan bring, nou hardloop jy teen die bult uit, so bult, vir 7 maande lang. Mense, dit is een ding om vir 1 uur of 2 krisis te beleef. Dit is een ding om moeilike omstandighede in times of adversity en zwaar omstandighede te hee vir 1 dag of 2, selfs 1 week of 2. Nou is ons in die tyd, wat jy so hardloop, en dis wat mense nie verstaan van hierdie tyd nie. Daar is 'n emosionele kant, daar is 'n geestelike kant, dis nie net 'n fisiese kant nie, dis nie net 'n mediese kant nie. Daar is 'n kopkant en 'n hartkant, wanneer jy so hardloop, vir 7 maande lang, en ons is op pad na 8 toe, jy raak moeg. So wat gebeur, in werksituasies, in gesinssituasies, is mense so stuif gespande kitaarsnare. Eweskielik word allemaal landmyne, wat ontplof sonder dat jy op hulle trap. Een landmyn moet jy gewoonlik op trap, voor hy afgaan. Hoekom? Want jy is moeg. Dit is moeilike omstandighede. Dit is times of adversity. En daar gaat ons. En jy het dit dalk nie besef nie. Jy besef het dalk nie elke dag nie. Maar die feit dat ek en jy nou nog hardloop, na meer as 7 maande, op pad 8 maande toe, is precies wat die Hebreërskrywer sê, hoe jy so een wedloop hardloop. Jy hardloop dit met, dat is 2 maniere, 2 methodes. Jy hardloop dit met volharding. Daai ding van elke dag opstaan, elke dag jou best te gee, elke dag aangaan en aangaan en aanhou. Hier trek ons nou, ons begin al amper dink aan Kersfees. Ja, die winkels doen lank al. Jingles bells speel al lank al in die winkels. Dis amper Kersfees. Hierdie ding het begin in maart. Well done, jy is besig om te volhard. As jy nog nooit in jou leven volhard het nie, jy is besig om te volhard. Maar hierdie eis hy tol, want 'n opdrand maak moeg. Moeilike omstandighede maak moeg. So die Hebreërskrywer baie prakties. Nommer 1, jy hardloop met volharding. En nommer 2, jy hardloop met die oog op Jesus. En weet jy, sonder dat ek en jy dit agterkom, in moeilike omstandighede, in moeilike tye, leer jy geloof soos nog nooit van tevore in jou lewe nie. Want om met jou oog op die Here te hardloop, is geloof. Jou oog is nie op die bult nie, jou oog is nie op die krisis nie, jou oog is nie op die moeilike omstandighede nie, jou oog is nie op negatieve mense nie, jou oog is op die Here en op hom alleen. Anders gaan jy dit nie maak nie. En in moeilike omstandighede is dit eintlik 'n definisie van geloof. Wat is geloof in moeilike omstandighede? Om ten spyte van moeilike omstandighede, om ten spyte van swaar, om ten spyte van seer, die oog op die Here te sit en met hoop te leef. En om steeds aan te hou hardloop, volhardend, teen die bult uit. En daarom sê ek in hierdie tyd spesifiek, maar nie net hierdie tyd nie, hierdie is nou maar net 'n simboliese tyd rondom moeilike omstandighede. In enige tyd van swaar en sleg en seer, leer jy van geloof soos nêrens anders in jou lewe nie, soos nog nooit van tevore in jou lewe nie. Maak dit lekker? Nee. Wie, jy kan vir my biltong bo op die bult sit. Jy kan vir my kaaskoek bo op die bult sit. Om daai bult uit te kom, gaan nie vir my lekker wees nie. Dit gaan nie lekker wees nie, maar dit gaan die regte ding wees. En dit is wat ons moet begin leer in die lewe. Die oog op die Here, die oog op Jesus, die oog op Jesus. Kom ek sê nou vir jou, kom ons gebruik hierdie tyd nou weer prakties as moeilike omstandighede. Wat het ons so gereeld gedoen in hierdie tyd? Die media is oor die algemeen baie negatief. Sosiale media is terrible in hierdie tyd.
Nou, wat doen ons? Ons spandeer ure en ure van ons tijd in die media en op sociale media. Ons luister naar hooplose mensen. Ons lees die goed van hooplose mensen. En ons raak negatief. Onze energie raak minder. Hoe dom is dit? Terwijl die Hebreërskrywer kon sê vir jou in moeilike omstandighede die oog op Jesus, die oog op Jesus, die oog op Jesus. Dis geloof, dis vertrouwen. Ten spijt van jou omstandighede, God het nie verander nie. Ten spijt van jou omstandighede, God is wie hy sê hy is. Nou kom die Hebreërskrywer in Hebreërs 12 en hy sê, as ek en jy dit nie so doen nie, baie praktisch, drie versies, as ons dit nie so doen nie, gaan jy geestelik moeg word en uitsak. En dis wat my verskriklik bekommerd maak, in moeilike omstandighede, ook in hierdie tyd, is die hoeveelheid mense, wat nou al geestelik moeg geword het en uitgesak het. En daarom is die belangrike, van een tyd van moeilike omstandighede, een tyd van zwaar en seer en sleg, is vir my en vir jou as gelowiges, om die oog op die Here te sit, om te volhard, en weet jy wat, om aan te hou hardloop. De 7 maanden later, maar daar gaan ons, daar gaan ons. Weet jy, dit is sukkelend, ons is moegerig, maar daar gaan ons, daar gaan ons. Hoekom? Hoekom is dit so belangrijk? Want terwijl jy hardloop, kan jy hoop gee vir ander mense. Kan jy hoop wees vir ander mense. As jy iewers langs die pad sit, uitgeval het, geestelik moeg, daar sit ek, ek is nou op, ek is nou klaar, ek wil nie aangaan nie, hierdie is te erg, hierdie is net too much, en ek hoor weer, maak het van toepassing op enige moeilike omstandighede in jou leven. As jy daar sit, kan jy vir niemand hoop wees en vir niemand hoop gee nie. Hoekom leef jy? Om 'n draer van hoop te wees. Wat gaan sin en betekenis in jou leven gee, wanneer jy vir iemand anders kan hoop gee? So net hierdie ou paar versies in Hebreërs gee vir ons so perspektief oor moeilike omstandighede en hoe ons het moet doen en dat daar wel sin in swaar kry kan wees. Dat daar wel sin in seer kan wees. Daar gaan ons teen die bult uit. Ons hardloop met volharding, ons het die oog op Jesus, ons hardloop gelowig, ons oog is nie op omstandighede nie, dis ware geloof. En daar gaan ons, en in die proces wat ons gaan, gee ons ander mense hoop. Het jou leven sin en betekenis? Is jy bezig om te groei in jou geloof en in jou menswees? Nou goed, dis die Hebreërskrywer. Nou wil ek aan een van my persoonlijke gunstelinge toe gaan, en dis Paulus. En lees saam met my wat Paulus sê in Romeine 5 vers 3. Hy sê die volgende, ons verheug ons in die swaar kry. Daar staan dit, ons verheug ons ook in die swaar kry. Nou mense, die een ding wat jy kan weet, is dat Paulus is die een ou wat swaar kry verstaan het. Paulus is die een ou wat nadat hy die Here leer ken het, vervolgens vir sy geloof, geslaan is, 5 maal die 39 houwe, gestenig is, meer in die tronk was as wat hy buiten die tronk was. Onskuldig. En hy kom sê vir my en vir jou, in sy brief wat hy skryf vir die Romeine, ons verheug ons in die swaar kry. Daar kan geen misverstand hier wees. In die brief wat hy skryf vir die gemeente in Thessalonica, in 1 Thessalonicense 5, in vers 18 en in vers 16, sê hy die volgende, wees altyd bly. Wees altyd bly. Nou, ek sê altyd, vat het van wie dit kom. Grootste fout wat jy kan maak, as jy dit vir Paulus sê. Want dit is nie ou vir wie jy kan sê, makkelijk vir jou om te praat nie. Nee. Hy sal vir jou sê, been there, got the t-shirt. Wees altyd bly. In jou goeie omstandighede, in jou lekker omstandighede, in jou beste omstandighede, in jou satste, slegste, seerste omstandighede. Wees altyd bly. Hoekom? Doen wat die Hebreërskrywer vir jou sê, sit jou oog op die Here. God is steeds wie hy sê hy is. Hy is by jou, hy is Immanuel, daar was 'n kruis om dit moontlik te maak. Niks kan dit van jou wegneem nie. Daarom wees altyd bly. Dis vers 16, vers 18, 1 Thessalonicense 5 vers 18, skryf hierdie eindste Paulus, skryf hy, wees in alle omstandighede dankbaar. En dis hier waar baie mense die fout maak.
Hoor, luister mooi naar die, hoe dit geskryf is. Wees in alle omstandighede dankbaar. Nie vir alle omstandighede dankbaar nie. In. Groot verskil. Want die omstandighede is partykeer lekker en fantasties en wonderlik en makkelijk. Het is afdraand, daar gaat ons, o heerlik. En partykeer lyk het so. Wees in alle omstandighede dankbaar. En as jy Hebreërs 12, sy eerste drie vers verstaan, soos ek het nou vir jou verduidelik het vanoggend, dan verstaan jy hoekom hy kan sê, wees altyd bly, wees in alle omstandighede dankbaar. Dis eindste hierdie Paulus, wat een tronkbrief skryf, een van sy vier tronkbriewe is Filippense. Hy sit in die tronk en hy skryf. Filippense het vier hoofstukkies. Hy gebruik die woord vreugde en blydskap 16 keer. Hoe lyk jou vreugde en jou blydskap? En jou loof om in moeilike omstandighede? Spesifiek as jy kyk na die afgelope tyd. As jy kyk na tye van krisis en sleg en swaar in jou lewe. Maar as jy nie hou van Paulus nie, toe dog ek, wag, kom ons probeer iemand anders. Kom ons probeer Jakobus. Hy sê, in Jakobus 1 vers 2 tot 4, hy sê, my broers, my sisters, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Oeps, klink of Jakobus en Paulus by dieselfde partytjie was. Julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Moeilike omstandighede, beproewingsomstandighede, beproewingstye. Toe dog ek, wag, dalk gaan jy nie daarvan hou nie, kom ek probeer nog iemand, kom ek probeer Petrus, wat nou een van die leiers van die vroeë kerk was. 1 Petrus 1 vers 6 en 7, verheug jy die oor, selfs al is dit nodig dat jy 'n kort tydjie bedroef gemaak word, deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van jy geloof getoets kan word. Hoor jy die sin in swaar kry? Hoor jy die sin in seer kry? Hoor jy die loof om, ten spuite van moeilike omstandighede? Wees altyd bly. Wees dankbaar in moeilike omstandighede. Maar dit gaan nie oor die omstandighede nie, dit gaan nie oor die oog op Jesus. Dit gaan oor die egtheid van geloof, wat nie afhang van my omstandighede nie. Dit hang af van wie God is. Jy sien mense, hierdie hele proses van moeilike omstandighede, suiwer geloof. Daar is nie iets in hierdie lewe, wat een groter en een beter toets is, om te kyk wie is echte christene en wie is mooi weers christene, as swaar en moeilike omstandighede. Is jy een van die wat sê, as my omstandighede okay is, as my omstandighede mooi is, ja, dan sal ek die Here loof. Het jy om onvoorwaardelik lief? Het jy om lief ten spuite van? Ek wil, jy weet wat jy antwoord. Jy weet wat jy antwoord. En daarom het ons hierdie moeilike omstandighede, ek noem het hierdie suiweringstye in ons lewe, baie, baie nodig. Het is baie heilsaam. Maar hoe jy dit hanteer, is verskriklik, verskriklik belangrik. Hierdie verheug julle in die swaarkry, wat Paulus van praat, is nie 'n oppervlakkige dans op die tafel, reële partytjie. Dis glad nie dit nie, glad nie. Hierdie ons verheug ons in die swaarkry is 'n baie diep geestelike proses. Ek verheug my in 'n baie diep geestelike proses, want God is met my besig. God is besig om my dieper te vat, nader te trek na hom toe. Hoor hoe skryf Paulus dit? Ons verheug ons in die swaarkry, want ons weet swaarkry kweek volharding. Kom ons gaan terug Hebreërs toe. Wat is swaarkry? Die afdraand of die opdraand? Die opdraand. As jy wil volharding aandeer, daar gaat jy. Jy het nie volharding nodig op die afdraand, die goeie tye in jou lewe nie. Jy het volharding nodig met die opdraand. Want swaarkry kweek volharding. Volharding kweek egtheid van geloof. Hoe skryf die Hebreërs skrywer oor egtheid van geloof? Die oog op Jesus. Die oog op Jesus. Dis egtheid van geloof. Nie oog op omstandighede nie. Oog op Jesus. Mense, in die kuns van die lewe, en nou praat ek maar net uit die praktyk van my eie lewe uit, in moeilike omstandighede, is om 50 keer per dag die keuse te maak, om jou oog op die Here te sit en jou oog op die Here te hou.
nie op die televisie nie, nie op die media nie, nie op sociale media nie, nie op negatieve vrienden nie, nie op fake news nie, nie op die persoon nie, nie op die persoon nie, nie op die politici nie, nie op dit nie, nie op dat nie, op Jesus, op Jesus, op Jesus. Hoeveel keer het ons die afgelopen paar maanden die fout gemaakt om ons oog van hom af te haal, diep neerslachtig, diep down te wees. Nou sê die Hebreërs skrywe man, volharding en die oog op Jesus. Dis echtheid van geloof. En dan die echtheid van geloof, sê Paulus, kweek hoop. Hoekom hardloop ek? Hoekom hardloop jy? Want ons gee ander mense hoop terwyl ons hardloop. Die mense wat langs die pad sit, geestelik moeg geword en uitgesak het. Ons kan terwyl ons hardloop, hulle sê, kom, kom, hardloop saam, dis die moeite werd. Daar gaan het draai kom, daar gaan, ons gaan boekom by die opdraand uit. Die afdraand waag, ons weet nie precies wanneer die hy gaan kom, maar jy kan het nie sê, terwyl jy daar dikbek sit langs die persoon wat geestelik moeg geword het en uitgesak het nie. Die feit dat jy hardloop is een teken van hoop. So kom ons kyk gou weer wat sê die vier stasies. Swaar kry, dit is swaar kry, daar gaat ons. Swaar kry, kweek volharding. Volharding kweek echtheid van geloof. Dis die oog op Jesus, en echtheid van geloof, kweek hoop. Hoekom leef jy? Om een draar van hoop te wees. Dis hoekom jy leef, dis hoekom ek leef. Ons wil allemaal dit doen, ons wil allemaal dit wees, ons wil allemaal betekenisvolle levens lei. Is ons bereid om hier te begin? Want dis die pad om by hoop uit te kom. Kyk hoe skryf Jakobus dit. Julle moet nou baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet eintyd volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom. Dis 'n egte geloof. Petrus, verheug julle hieroor. Al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die echtheid van julle geloof getoets kan word. Mense, hoor hierdie verhaal wat deur die hele Bybel strek. Die Hebreërskrywer, Paulus, Jakobus, Petrus, dis die boodskap van moeilike tye. Dis die boodskap van times of adversity, van swaar tye in jou lewe en my lewe. Dis nie gewaste nie, dit is nie nutteloos nie, dit is nie iets wat jy net moet omwens en verby kry nie, nee. Dis iets wat jy moet stadig deur, sodat God jou geestelik ryp kan maak, op sy tyd, op sy manier. Dit laat my so dink aan Dawid, Psalm 23, die Here is my herder, ek kom niks kort. Dis of Dawid spog oor die Here. Dis of hy praat met iemand oor die Here. Hy het jy geweet, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy sal. En dan in die middel van die psalm, vers 4, draai Dawid sy gesprekstoon. Hy praat nie meer met iemand oor die Here nie, hy praat nou met die Here self. Dit raak 'n baie, baie intieme gesprek tussen hom en die Here. By watter moment gebeur dit? Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, U is by my. Nie die Here is by my nie. U, nou praat ek met die Here. Jy sien, wanneer ek en jy in moeilike omstandighede gaan, dan sit net ek en jy en die Here. Dis al. Dis intiem. Dis diep. Dis volhardend. Dis geestelike rypheid. Dis geestelike groei. Dis geestelike volwassenheid. Die oog op die Here. Hy sal uitkom spring. Hy is besig met my. Hy is besig om my te vorm. Hy is besig om my die mens te maak wat hy wil hê ek moet wees. Is dit lekker? Nee. Is dit die moeite werd? Ja. Daarom kan ek hom loof in moeilike omstandighede. Natuurlik. Ons moet hom loof in moeilike omstandighede, want daai loof hom in moeilike omstandighede gaan jou juis help om jou oog op hom te sit en nie op jou omstandighede nie. Dis wat jou gaan help om jou omstandighede, ek wil amper sê nie die krag en die mag in jou lewe te gee wat het wil hê nie. Jy is nie 'n victim nie, jy is nie 'n slagoffer nie. Jy is 'n kind van God, sit jou oog op hom, jou hemelse Vader, Jesus Immanuel, die Gees in jou.
en vat hy die moeilike omstandighede aan. Saam met hom. Terwyl jy hom loof. En daarom, jy kan jou verheug in swaar kry. Jy kan bly wees oor allerhande beproewings. Want daar is 'n diep werk van God in jou en in my. Wat geweldige vrug gaan dra in ons lewe. So kom ons loof die Here in moeilike omstandighede. Kom ek bid vir ons. Hemelse Vader, dankie dat ons U kan loof in moeilike omstandighede, dat ons U kan prys, dankbaar kan wees, ten spyte van moeilike omstandighede. Dankie dat ons vanoggend net weer kon hoor, kies om jou oog op die Here te sit, oor en oor, weer en weer. Hy wat besig is om jou geloof te vorm, hy wat besig is om jou geloof te toets, hy wat besig is om jou dieper te vat en nader aan hom te trek. Hy wat moeilike omstandighede gebruik, sinvol gebruik in my lewe. Here, ons weet, dit is sleg, dit is swaar, dit is moeilik. Die trane loop, die trane spat met tye in moeilike omstandighede. Maar dankie dat ons net met U vrede vanoggend, U kan uitstap en kon geleer het, Here, dat U is so waardig om geprys te word, om geloof te word, ook in ons moeilike tye, in ons swaar tye. En ons kies om dit te doen. Here, en as ons die volgende lied gaan sing, wil ons dit met oorgawe doen, omdat het ons dit in 'n tyd van moeilike omstandighede kan sê en kan sing. Sien ons harte, hoor ons harte, as ons nou hierdie lied vir U gaan sing, Here. Amen. Dankie, Here. Dit is wel met my siel. Want my oog is op U. My hoop is in U. My vrede, my vreugde is in U. Ek kom seën jou met die liefde van 'n Vader. 'n Liefde wat net eenvoudig oorloop, oorvloedig is, nooit minder raak nie, nooit opraak nie. Ek kom seën jou met Jesus se vergifnis, sy verlossing. En ek kom seën jou met die Heilige Gees wat tree vir tree saam met jou stap. Amen.